Hallo julle en baie welkom weer eens by ons Bybelreis, Ekerk Bybelreis op Vrydagoggende. Is altyd lekker om saam met julle te kuier. Beide nie, al drie, ek, Stefan en Pier is baie passievol oor die Bybel, so hierdie is altyd vir ons 'n hoogtepunt om 'n bietjie saam met julle te kuier. So ons is nou in ons vorder lekker met Lukas. Ons het nou begin by Lukas 9 by die groot reisverhale. En nou is ons in Jerusalem en ons is hier nou in Jerusalem, is die laaste week voor Jesus se kruisiging en nie net is ons met Jerusalem besig nie en is Jesus se disippels in Jerusalem nie, maar die gedeelte wat ons vanoggend gaan hanteer praat oor Jerusalem. En as ons by die volgende gedeeltetjie uitkom dan praat dit bietjie oor die res van die wêreld, maar so Jerusalem is baie relevant by die gedeelte wat ons vanoggend gaan doen. So ons is nou, ons is deel van die profetiese rede. So Stefan en Peers het al vir julle gesê die vorige twee kere. En Jesus praat hier oor die eindtyd en wat mense kan verwag. En dis eintlik 'n verskriklike belangrike gedeelte hierdie waar Jesus 'n paar goeters te gelyk doen. Hy sê vir die dis eintlik 'n deel van bemoediging, dit is eintlik 'n stukkie apokaliptiek wat hy sy disippels en die kerk eintlik baie bemoedig wat hy vir hulle sê wat hulle kan verwag in hierdie era. Dis 'n belangrike ding om te sê want ek dink in die Joodse apokaliptiek of liewer in die Joodse, kom ons noem dit eskatologie. Nou eskatologie beteken die siening van die eindtyd. Het hulle dit basies so gesien. Ons het die tyd in Genesis 1 en 2 gehad, was die eerste fase. Wat 'n harmonie was Shalom geweest, toe die sondeval het plaasgevind. Toe die tydperk van Israel hierso en Israel het die verwagting gehad dat God gaan eenvoudig net die volgende fase van die geskiedenis van die messiaanse tydperk wees waar God alles oombliklik gaan volvoer. En dit gaan die einde van alles wees. Dit gaan die einde van alles wees. En wat nou gebeur is, die Messias het inderdaad gekom in Jesus, maar nie alles is volëindig nie. So Jesus het 'n dis asof God in Jesus 'n ekstra fase in hierdie lewe in hierdie wêreldgeskiedenis ingesit het, 'n fase waar die koninkryk wel gerealiseer het, waar Jesus wel die Messias aanbid kan word en gevolg kan word, maar nie alles is volvoer nie. Nie alles is klaargemaak nie. Met ander woorde, dis hierdie reeds en die nog nie van die tyd waarin ons leef. God se koninkryk is hier, maar is nog nie voltooi nie. Ons ken Jesus as die Here, hy is die koning, hy is op die troon, maar dit beteken nie alles wat in die detail gebeur is hy volkome wil nie, alhoewel hy dit binne die breë raamwerk van sy voorsienigheid plaasvind en binne sy soewereiniteit. So dis eintlik 'n baie baie belangrike gedeelte hierdie, want dis baie maklik vir ons om te dink maar as God nou, as die Here ons nou hier is en Jesus het kom wonderwerke doen en hy het gesterf aan die kruis en hy het opgestaan uit die dood, hoekom gebeur al hierdie goed nog met my? Is die Here nie meer lief vir my nie? Hoekom is die wêreld nog so vol lyding en swaar kry? Nou ons weet nie al hierdie goed nie. Wat ons wel weet is wat Jesus vir ons leer in hierdie gedeelte. Dat in hierdie lewe tussen die eerste koms en die tweede koms van Jesus, kan ons verwag dat die lewe so sal lyk. Die Here se koninkryk is hierso, maar is nog nie voltooi nie en daarom kan ons al hierdie goeders verwag. Nou in die konteks van die eindtyd kan ons die volgende gedeelte lees. So ons kan onthou, ons het hier by hoofstuk 21 begin vers 5 toe Jesus gepraat het oor die tempel wat afgebreek sal word. Dit is belangrik vir vanoggend se gedeelte ook. Ons gaan nou daarna kyk. En toe het die tweede gedeelte gekom hier vanaf vers 7 tot 19 wat Stefan laasweek met ons gedoen het, die vervolging wat kan voorlê en so meer. En vanoggend kom ons dan nou by vers 20 waar daar baie pertinent weer uitgebrei word. Vers 5 tot 6 word eintlik hier langer uitgebrei en presies gesê wat is hier besig om te gebeur. So kom ons lees hierdie gedeelte saam. Ons gaan so vers vir vers lees. Ek gaan eers die versie lees, ek gaan so 'n bietjie daaroor 'n kommentaar lewer. En dan kan ons weer verder lees en weer so 'n bietjie daar kommentaar lewer. So kom ons kyk wat gebeur hierso. Dis hoofstuk 21 van Lukas vers 20. Wanneer julle sien dat Jerusalem deur leeus omsingel word, moet julle weet dat sy verwoesting naby is. Dan moet die wat in Judea is, die berge invlug. En die wat in die stad Jerusalem is, daai pad gee en die wat op plase is, nie na die stad toe gaan nie. Want in daardie dae voltrek God sy straf. Alles wat geskrywe staan, word dan bewaarheid. Goed.
Nou, dis belangrik om hier te verstaan en miskien het Peer of iemand met julle hanteer hier van vers 5 tot 6. Maar wat gebeur hierso is Lukas, die evangelie van Lukas is geskryf omtrent in die 80s waarskynlik, die 80s na Christus. En daar het 'n verskriklike rowwe ding gebeur in die jaar 70. Eintlik het die Romeine hier in 66 na Christus het hulle Jerusalem beleer en het hulle het die Joods-Romeinse oorlog plaasgevind, die groot Joods-Romeinse oorlog plaasgevind. Want die Jode het in opstand gekom en die Romeine het besluit, nee, dit is nou genoeg en hulle het Jerusalem begin beleer en Israel binnengeval en hulle het uiteindelik, dis 'n 4 jaar oorlog waar dat terrible goed gebeur het en in hierdie tyd, in die einde van daai tydperk in 70 na Christus, is die tempel uiteindelik heeltemal vernietig en Jerusalem se mure is ingeval, almal in daai stad is doodgemaak. Dit is baie, baie, baie sleg vir die mense wat in Jerusalem was met daardie belering. Want almal is doodgemaak of hulle is gevange geneem. En daarom sê Jesus in hierdie gedeelte, wanneer julle sien dat Jerusalem deur leeuers omsingel word, moet julle weet dat sy verwoesting naby is. Met ander woorde, as dit gebeur, hierdie gaan nie net nog 'n ding wees wat gebeur en daar gaan niks van kom nie. As dit gebeur, moet julle weet, die einde is naby. Dan moet die wat in Judea as die berge invlug. So Jesus praat hier met sy disippels, hy sê vir hulle, as julle hierdie goed sien gebeur, dan mag julle vlug. Net soos wat gebeur het voor die Babyloniese ballingskap, voor Babel, Jerusalem en Judea binnengeval het in 586 voor Christus, in die tyd van die profeet Jesaja, in Jesaja 48, dan sê Jesaja vir die mense, dan sê die Here, julle kan maar vlug, jy weet, vlug uit Jerusalem uit voordat hierdie goed gebeur. En hierso sê hy dieselfde. Hy sê vir hulle vlug vroegtydig. En dan natuurlik, dit is die geskiedenis wys op 'n baie akelige manier vir ons, dat wat hier besig is om te gebeur, of wat gebeur het in hierdie tyd, is die mense wat in die tyd van die belering deur die Romeinse Ryk in Jerusalem probeer wegvlug het uit Jerusalem, is uiteindelik gevang. Baie van hulle is doodgemaak deur Syriese huursoldate, mense wat deur die Romeine as huursoldate betaal is, en baie van hulle is oopgesny, hulle lywe is oopgesny om te soek of daar nie dalk juwele is wat hulle ingesluk het nie. Want baie van die Jode was natuurlik baie ryk gewees en van hierdie Syriese huursoldate wat in diens van die Romeinse Ryk gestaan het, het wreedaardige met hulle gedoen om seker te maak hulle kry al die juwele wat die Jode dalk ingesluk het om seker te maak dat niemand kan kry nie. So dit is Jesus se punt. Hy sê julle gaan hierdie goed sien gebeur, sê hy vir sy disippels. En eintlik sê Lukas van die ander kant af, van waar het reeds gebeur, kyk hy terug en hy sê, onthou jy wat Jesus gesê het? Hy het hierdie goed gesien kom. Hy het vir ons gesê wat ons kan verwag. So Jesus sê, my koninkryk is inderdaad hier, julle gaan my sien opstaan uit die dood, dis eintlik wat hy sê, en hy sê, dat julle mag al dink, daar mag niks meer gebeur met julle nie, en niks sleg mag meer met Jerusalem gebeur nie, maar hy sê, as hierdie goed gebeur, hy sê, dis deel van Godse plan, dis deel van wat hy beskik het vir die toekoms, en dit is goed wat gaan gebeur. So, as jy dit sien gebeur, moenie stres nie, kom in die pad uit, maar moenie dink dat God is van sy troon afgestamp nie, verwag dat hierdie dinge kan gebeur. Trouwens, in die evangelies van, gelykenisse van die koninkryk, in Matteus 13, Lukas lê nie so baie klem op al die koninkryksgelykenisse nie. Hy het 'n klomp van sy unieke gelykenisse. Hy het die gelykenis van die barmhartige Samaritaan, die gelykenis van die goeie pa of die verlore seun, en so meer. So Lukas het 'n klomp van sy eie gelykenisse, maar Matteus gooi vir 'n klomp van die koninkryksgelykenisse gooi hy saam in hoofstuk 13. En daar is bijvoorbeeld 'n gelykenis waar Jesus die onkruid en die koring laat saamgroei. En dan wil sy die gelykenis sê die handlangers die werkers op die land wil dadelik die onkruid uittrek en sê die eienaar vir hulle nee moenie, hulle moet saam groei want dis die era waarin ons leef, die slegte groei saam met die goeie, die onkruid groei saam met die koring. Daar is 'n bietjie iets daarvan, maar ook 'n bietjie meer is dit. Hier is baie spesifiek profeties en Jesus probeer sê wat kan ons verwag om te gebeur in hierdie tyd. Nou ons sal sien in hierdie gedeelte van Lukas 21, is Jesus besig om eintlik die ganse tydperk van die kerk, wat hy noem die eindtyd, saam te pers in een hoofstuk. So ons sal sien, Jesus spring die hele tyd van
van die hede na die toekoms, na sy wederkoms, en dan spring hy weer terug na die vernietiging van Jerusalem toe. So Jesus probeer eintlik sê, tussen die vernietiging van Jerusalem aan die een kant, en tussen die aan die een kant, en die wederkoms van die seun van die mens aan die ander kant, tussen hierdie twee gebeure gaan al hierdie goed gebeur. Daar gaan tekens wees van oorloë, daar gaan belerings wees, en spesifiek met Jerusalem gaan hierdie goed gebeur. Nou, Lukas skets het baie duidelik, dat hier is die lang verwagte straf op Jerusalem. Die profete het een groot ding daarvan gemaakt, al baie tekst in die Oude Testament, Jesaja 38. Dit kan ons terloops miskien dat net lees. Ek gaan sommer dit net vir julle lees hier vinnig. Jesaja 34, dan staat hier so in vers 8. Julle hoef nie so te blaai as julle nie wil nie, ek gaan sommer dit net vir julle lees. Daar staan die dag van die wraak van die Here het gekom, die jaar van die vergelding ter wille van Sion, en hierso gaan het spesifiek oor Israel, die riviere van Edom sal in teer verander, sy grond en swaal en so meer, en die Here spreek hierso sy straf nie net op Edom uit nie, maar ook op Jerusalem. Die profete het 'n groot ding daarvan gemaak, dat Jerusalem, dat daar oordeel op Jerusalem wag. Omdat Jerusalem God se uitverkorene is en veronderstel was om die lig vir die nasies te wees en dit nie was nie volgens die plan van God nie. Dat God se oordeel op hulle rus, dat hulle hulle rug op God gedraai het, dat hulle afgode omhels het en so meer. Ons sien dit in Hosea, ons sien dit in Jeremia, ons sien dit in die eerste deel van Jesaja, Jesaja 1 tot 39. Jy sien dit oral in die profete dat daar oordeel op Jerusalem wag. Ek weet nie of julle onthou nie, net 'n rukkie vroeër in Lukas in hoofstuk 13 het Jesus dit oor Jerusalem gesê. Hy het gesê: "Jerusalem, Jerusalem, julle wat die profete doodmaak. Hoe graag wou ek julle bymekaar maak soos 'n hen haar kuikens bymekaar maak. Maar julle wou nie. Julle het altyd hierdie geskiedenis die profete van God laat doodmaak." En dis baie hartseer. Dit het Jesus gesê alreeds in hoofstuk 18. En dan weet ons in hoofstuk 19 het hy gehuil oor Jerusalem. En hierso verduidelik hy eintlik hoekom het hy oor Jerusalem gehuil. Dat hy het geweet hierdie goed gaan met Jerusalem gebeur. Maar nie net dit nie. Die rede vir sy hartseer in hoofstuk 19 is nie net bloot omdat Jerusalem vernietig gaan word nie. Maar ook die rede waarom hulle vernietig gaan word. Is dat het God se oordeel is. Dat hierdie mense eintlik God se mense is. Maar hulle reg hierdie tyd nie wou luister nie. En daarom word daar gesê dat die stad ingeneem sal word en dat dit vernietig sal word. En dan sê natuurlik die wat in Judea is, dit is die provinsie waar in Jerusalem val, Israel is opgedeel in Judea, Samaria en Galilea is die heel noordelike provinsietjie gewees. En Judea is die suidryk of is die suidelike gedeelte waar Jerusalem was. En hy sê, soos mense in daai omgewing is, en dan moet hulle pad gee. En dan sê hy, die wat op plaas is, moet nie na die stad toe gaan nie. En daai dae het mense op die platteland, as hulle sien die kom die vyand, dat baie keer mense van die platteland het na die stede toe gehardloop, om daar weg te kry, want die stede het baie sterk mure gehad, om die vyand en rowers goed uit te hou. En dan sê hy, as jy dit sien gebeur, moet nie na die stad toe gaan nie, vlug liever die berge in. Nou die berge natuurlik in Israëlse geskiedenis het 'n baie significant betekenis, want die berge was altyd die plek gewees waar die mense regtig kon vlug in Israel. Ons sien in Dawid se tyd dat Saul hom vervolg het, dat hy die berge weggekry het, toe hy oorlog gemaak het met die Filistyne, het in die berge weggekruip. Ons sien dit in die groot Makkabeë se tyd, hier in die jaar 167-166 voor Christus, toe die Grieke nog regeer het, en toe hulle die tempel verontreinig het, toe die Makkabeese opstand gebeur. Simon die Makkabeer het die Griekse juk eintlik afgegooi, en hy en sy seuns Judas en Simon en Jonathan, hulle het skrikbewind gevoer, eintlik 10 die Griekse ryk vanuit die berge, vanuit die heuwels, het hulle weggekruip, en met klein rebelse bewegings het hulle die Griekse ouens op 'n afstand gehou en uiteindelik die Griekse juk afgegooi op so 'n mate dat die van 63 af voor Christus, 163 af voor Christus tot omtrent 63 toe Pompey die Romeinse generaal weer Jerusalem
ingeneem het, was Israel onafhanklik geweest. En dit het gebeur omdat die Makkabese opstand gebeur het en hulle het vanuit die hierdie berge in Israel het hulle die skrikbewind gevoer, of het liever het hulle die rebellie gedryf totdat die Grieke uiteindelik verdryf was. So die berge is was 'n baie prominente plek van wegkruip en hoe jy regtig kon jouself weghou van invallers. En Jesus sê met ander woorde, hy wys na die berge, hy sê vlug in die berge in wanneer hierdie goeters sien gebeur. So en dan staan daar, want vers 22, wat in daardie dag voltrek God sy straf, alles wat geskrywe staan, word dan bewaarheid. So die Here is die Here van die geskiedenis, en hy sit op die troon van die geskiedenis, so as hierdie goed gebeur, moenie hulle naalskou nie, moenie angsbevange raak nie, dis goed wat moet gebeur. Nou weer eens, net weer eens belangrik, hy praat hier van die eindtyd, maar Jesus praat van die eindtyd, eintlik in die algemeen, die antieke geloof, die eerste eeuwse gelowiges het die eindtyd gesien tussen die eerste koms en die tweede koms van Jesus. Jy kan bijvoorbeeld kyk in die eerste hoofstuk van die Hebreërbrief, dan sê die Hebreërs skrywer, God het in die verlede met ons baie gepraat deur sy profete, maar nou in hierdie laaste dae, met ander woorde die laaste dae reeds aangebreek, het hy met ons gepraat deur sy seun. So die eerste eeuwse gelowiges het die eindtyd gesien as die tyd van die eerste koms en die tweede koms, tussen die eerste koms en die tweede koms van Jesus. Jesus hierso in hoofstuk 21, dan skets dit eintlik half die eindtyd amper dieselfde, maar hy doen dit soort van die vernietiging van die tempel van Jerusalem, die tempel af tot met die eindtyd. Hy sê my wederkoms en die vernietiging van die tempel, een soort van die twee gebeure wat hierdie era als omvou, en in hierdie tyd kan julle al hierdie goed verwag om te gebeur, en as julle dit sien gebeur, dan moet julle nie bekommerd wees nie. So die een oomblik dan praat Jesus oor die vernietiging van Jerusalem, en die volgende oomblik praat hy van sy wederkoms, en dan gaan hy weer terug in die vernietiging van Jerusalem toe. Dis baie soos, wat apokaliptiek het so gewerk, apokaliptiek het nie 'n lineaire tydsbegrip soos wat ek en jy baie keer dink nie, ek weet nie wie van julle al die Lord of the Rings fliek gesien het nie, dit is eigenlijk een bykie apokalipties, en baie van julle sal onthou, in Lord of the Rings kan jy partykeer nie achterkom, en wat is die tyd is hulle nou, is dit nie die tyd voor dit of na dit, want hulle want het spring rond in tyd, die hele tyd, en dan is jy by jou toneel, wat eigenlijk moes gebeur het, voor die tyd, maar het gebeur na die tyd, en dis precies hoe dit baie keer in apokaliptiek is, in openbaring, dan sien ons dit ook, ons sien, dat is ten minste drie syklusse, wat in openbaring plaas, van die sewe seels, die sewe trompette, en die sewe wraakbakke, maar die sykliese dinge, Johannes vertel die selwe goed, oor en oor en oor, en Jesus doen dit hier so ook, in die profetiese rede, hy herhaal dinge, wat hy alreeds vroeger in die evangelie gesê, maar hy herhaal het met meer intensiteit, dis asof die donderwolke begin saamtrek, en hy vertel vir die mense, dit is hoe dit gaan wees in die toekomst, en dis wat mense kan verwag. En dan staan daar in vers 23 natuurlijk, het sal bitter swaar gaan, met die vrouwens in daar, die tyd, wat swanger is, en met die wat nog kleinkies het, want daar sal groot nood in die land heers, en God sal hierdie volk straf. Nou hier sê hy, Jesus is eintlik nie baie vanselfsprekende ding, is eintlik die rede waarom die mense moet vlug. Hy sê, want dink, hoe moet het wees om in so tyd babiekies in die wêreld te bring en kinders groot te maak. Dit is terrible. Jy wil hulle nie blootstel aan die goed nie, en jy weet nie of hulle dalk slagoffers kan wees van hierdie oorlog nie. So maak het hulle wegkom, is 'n baie vanselfsprekende ding, en dan sê vers 24 vir ons, sommige sal deur die swaard val, en ander as kruisgevangenes na die nasies toe weggevoer word. Jerusalem sal deur die heidennasies vertrap word, totdat ook hulle tyd verby is. So hier gaan Jesus so bietjie tot... Hy sê, in hierdie tyd, in die tyd van die inval van Jerusalem, gaan al hierdie goed gebeur, mense gaan as gevangenes weggevoer word, maar ook in die tyd na dit. Want na dit, in 135 na Christus, is Jerusalem weer een keer verwoes, hierdie keer as gevolg van die opstand van Bar Kokhba, een van die Joodse Messias figure, toe is hy weer een keer vernietig, en daarna is Jerusalem herbou, maar as 'n heidense stad. So van toe al was Jerusalem weer, soos in die tyd van die Ou Testament. Heel dit in die hande van vreemde volke, van vreemde nasies, vreemde mense die heel tyd, en hy sê, totdat ook hulle nasies, die nasies se tyd, heeltemal verby is.
Nou, tot hier toe het Jesus gefokus op Jerusalem en wat in Jerusalem gaan gebeur. Maar dan van vers 25 af, dan sien ons hoe Jesus weer op die ganse wêreld fokus. Nie net op Israel. So wat in Israel gebeur is eintlik so 'n bietjie van 'n metafoor of 'n toneelspel van wat in die res van die wêreld ook gaan gebeur en in die res van die wêreld geskiedenis. Daar staan vers 25, daar sal tekens wees aan die son en die maan en die sterre. Nou hier verwys Jesus terug na die profeet Joël. Dis die eindtyd van jy al hierdie goeders sien. Met ander woorde, jy gaan die skepping van getuig dat dit swaar gaan en dat die tyd van God eintlik naby is. En dis 'n teken om dis 'n manier om te sê dat Here dat die Here se regering nog steeds daar is. Onthou, hy laat al hierdie goed gebeur. Hierdie goed is volgens die beplanning van God. Hierdie is goed, dit moet gebeur sodat wanneer dit sien gebeur, moenie worry nie. Op die aarde sal daar radeloosheid onder die volke wees uit angs vir die gebulder van die see en sy vloedgolwe. Hy sê so die hele skepping gaan getuig, die volke gaan in oorlog wees met mekaar. Hulle gaan daar gaan moeilikheid wees van die kommentaar op hierdie gedeelte sê dit het eintlik al in die Romeinse Ryk gebeur in die jaar 68 tot 69. Veral dit is omtrent in die tyd van hierdie Grieks-Romeinse oorlog het daar ook 'n klomp skommelinge in Romeine in Rome plaasgevind, want in die jaar 68 tot 69 is keiser Nero dood en daar er vier keisers regeer: Galba, Otto en Vitellius, en hulle het elkeen met hulle magte gekom met hulle weermagte en hulle is almal onthef daarvan en hulle mag is van hulle al weggeneem totdat Vespasianus uiteindelik oorgeneem het as die finale Caesar en later het sy twee seuns geregeer liewe Titus en toe Domitianus en maar daai jare van die vreeslike vinnige wisseling van die keisers het ook oorlog veroorsaak binne in Rome en het baie wanbalans binne die Romeinse ekonomie gebring. Net soos in Jerusalem amper in 'n groot mate, alhoewel hulle nog steeds die wêreldheersers was. Maar dit het onstabiliteit gebring. En dis miskien waarna Jesus hier verwys, nie net in Israel nie, maar reg in die wêreld, ook die verdrukkers gaan hulle eie nonsens beleef en hulle eie politiek in die hele res van die wêreld gaan hierdie goed plaasvind. Die mense vers 26, die mense sal beswyk van vrees en spanning oor die dinge wat oor die hele wêreld aan die kom is, want die kragte van die hemelruim sal ontwrig word. Hy sê hierdie gaan goeders van kosmiese omvang wees. Dit gaan dinge wees wat mense so gaan ontstel dat dit vir hulle voel die hele wêreld, die hele ganse kosmos stort in duie en 'n tuimel in een en dan sê hy vers 27, want dan sal hulle en dan hierdie en dan is 'n baie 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 belangrike omswaai van gebeure. En dan sal hulle die seun van die mens met groot krag en majesteit sien kom. As hierdie dinge begin gebeur, staan dan regop en lig julle kop op, want dan is julle verlossing naby. So hier, dis hoekom hierdie 'n bemoedigingsgedeelte is. Die Here probeer vir sy kerk en vir sy mense sê, God gaan julle verlos. Wanneer al hierdie dinge op sy ergste is, wanneer hierdie in hierdie tydperk, tussen die eerste en die tweede koms van Jesus, gaan al hierdie goed gebeur, en wanneer dit gebeur, sien dit as tekens, dat die Here gesê het, dit gaan gebeur. Hierdie is die laaste dae, en die volgende event na hierdie tydperk gaan wees die wederkoms van Jesus. So byt net 'n bietjie vas. Al sterf jy in hierdie gedeelte, moenie worry nie. Die Here sal hierdie gedeelte tot 'n einde bring met sy eie koms en dan sal hy die ganse wêreld uitlig uit hierdie gemors uit. Hy sal die ganse wêreld herstel. Julle redding is naby. Moenie worry daaroor nie. So, hy gee vir die mense, natuurlik hy gebruik die term hier so in vers 27, die seun van die mens, dis Jesus se gunsteling woord vir homself, hy kry dit uit Daniël 7 uit Daniël 7, natuurlik hier is 'n groot verwysing terug in Daniël 7, want in Daniël 7 is daar hierdie gedurende verdrukking, daar is daai visioene wat Daniël sien, van die vier dieragtige wesens wat vier heidense ryke voorstel wat gedurig oor Israel regeer. En dan in hoofstuk hier by vers 10 tot 13 dan kom daar 'n hemelse wese, iemand soos die seun van die mens kom uit die wolke uit, kom uit die hemel uit en hy regeer dan met 'n ysterscepter oor Israel en hy gooi die juk van hierdie heidene nasies af en dis waarna Jesus hier verwys. Hy sê dan kom ek Israel red en die nuwe Israel vestig ek finaal en hierdie redding gaan uiteindelik gebeur. So, wow. Dis nou julle mond vol. Maar wat moet ons
geestelik maak van uit die gebeure. Ek dink 'n paar goed. Ek dink nommer 1 wil dit vir ons sê Jesus is die regerder van die geskiedenis en van die toekoms. Hy hou die ganse geskiedenis in sy hand. Geen ding wat kan gebeur in hierdie tyd waarin ons nou leef, gaan onder sy oog uit nie. Hy sien dit alles en dis deel van sy goddelike beskikking. Dis die eerste ding. 'N Tweede ding wat aansluit by die eerste is wanneer jy ly en wanneer jy swaar kry, beteken dit nie God is om sy troon afgestamp nie. Dit beteken nie God is nie hy is nie meer lief vir jou nie of hy is nie meer met jou nie. Dit beteken trouwens, hy het gesê die goed gaan gebeur, sodat wanneer dit gebeur, wees rustig. Wanneer dit gebeur, wees rustig. Doen wat jy moet doen om uit die pad uit te kom van die misdaad of die oorlog of die goed, dis fyn, kom uit die pad uit. Maar moet ook nie bang wees nie. Want die Here is uiteindelik die ene wat jou regtig vashou. Die derde ding wat ons moet sien is, wanneer ons hierdie goed sien gebeur, kom ons sien dit as tekens dat ons in die laaste tye leef, maar dat ons nie weet wanneer sy wederkoms is nie. Want onthou, hierdie tekens waarvan Jesus praat, is nie net tekens wat gebeur in die oomblikke kort voor Jesus se terugkeer nie. Dit gebeur in hierdie ganse laaste dae. Dit gebeur in hierdie ganse tydperk tussen die vernietiging van Jerusalem en die wederkoms van Jesus. En as ons hierdie tekens sien, moet ons weet dat ons nie weet wanneer hy kom nie. Maar dat ons weet, hier is die laaste fase van die geskiedenis waarin ons leef en wat volgende gaan gebeur, is inderdaad sy wederkoms. Wanneer dit gaan gebeur, watter jaar dit gaan wees, of wat ook al, dit weet ons nie. Moet toch net in haar slag gaan trap om te probeer om die goed te voorspel nie. In die 1880s, mense het die wederkoms al voorspel van die eerste eeuw na Christus af, tot nou toe. In die 1880s het daar nog iemand die wederkoms voorspel, en hy het gesê, jylle sien allemaal die aardbewings wat gebeur, jylle sien al die oorloë, ek sê vir die Here gaan binnenkort kom, ek bedoel ons nou al 2023, en die Here het nog nie teruggekom nie, so ons moet nie vir hom probeer voorskryf wanneer hy moet kom nie, maar ek dink hierdie gedeelte, om terug te kom na die doel van hierdie gedeelte, van vers 20 tot 28, dit bring vir ons een stuk bemoediging, dat die Here op die troon sit, en dat hy die leisels vashou, en dat ons eenvoudig hom kan vertrou, met die geskiedenis, dat hy dit in sy hand hou, en dat ons kan rustig wees, en dat ons kan weet, ons redding is naby, ons kan dood eenvoudig maar net ons geloof in hom plaas, en ons lewens elke dag leef, asof hy met ons is, want hy is regtig inderdaad. En die goedes wat gebeur in die wêreld, die oorloë, en die goed is maar goed wat gebeur, die wêreld was nog altyd so gewees, en die Here het gesê, dit sal so wees. So, ons hoef nie ons naas daar oor te kou nie, as ons kyk na ons land, en die politiek wat plaasvind, en die korrupsie, en die potholes, en die kragsituasie, en al die goed wat gebeur, ons kan ontspan daaroor. Dit was nog altyd so, die Here het gesê, dit sal so wees, so ons kan maar net eenvoudig aan die Here vashou. Ek hoop dis vir julle so 'n boodskap van vertroosting, soos wat dit vir my is, en hierdie gedeelte het opnuut volgende, met my ook weer gepraat, en my net het besef, aanvaar die wêreld, soos wat hy is, want ons kan niks daaraan doen nie, ons kan niks verander nie, die een wat dat kan verander, en wat het in sy hand het, hy is die ene na wie ons opkyk, en na wie ons kyk, en vir wie ons die wolke doppe, vir sy wederkomst, dit kan enige tyd gebeur, kan nog 1000 jaar wees, of het kan morgen wees, kan nou wees, en hy is ons troos, en hy is die ene wat uiteindelik vir ons die redding bring. So, op hierdie paar note, kom ons bid saam met mekaar. Ons lewende Here, Here Jesus, dankie dat u gekom het vir ons en dat u vir ons hierdie woorde van vertroosting en bemoediging gee. Dankie Here dat u ons leer om vas te hou aan u en om ons vertroue in u te plaas. Dankie dat ons weet dat u op die troon is en dat u die geskiedenis in die hand vashou. Ons erken u as die gewer van alles wat goed is. Here, en waar mense nou inskakel van reg oor die wêreld, wil ons vir u vra dat wat ook al ons situasie is op hierdie oomblik, sal u vir ons troos en ons vashou en vir ons bemoediging bring. Ons bid alles Here Jesus in u naam. En oral is daar waar julle sê in Suid-Afrika en ander plekke van die wêreld, kan ons almal saam sê. Amen. Baie dankie en ons sien julle dan weer volgende keer. Totsiens. Lekker naweek hou.